Goeiemiddag Graad 12, welkom by Kuier Rapport Matriekklas 2021. Ek is mevrou Nutt en ek gaan ekonomie aanbied en die onderwerp waarna ons gaan kyk is toerisme. Toerisme is een van die kontemporêre ekonomiese kwessies wat ons in kwartaal 4 bestudeer. In hierdie gedeelte gaan ons kyk na die volgende. Ons gaan die begrippe of konsepte oor toerisme behandel. Ons gaan kyk na tipes toerisme, hoe toerisme gemeet word, redes waarom daar 'n toename in toerisme plaasvind, die uitwerking wat toerisme het, die voordele wat toerisme inhou, Suid-Afrika se profiel en dan gaan ons ook kyk na beleidsvoorstelle. Ons begin met ons begrippe. Die eerste begrip waarna ons kyk is die begrip binnelandse toerist. 'n Binnelandse toerist is 'n Suid-Afrikaanse burger wat binne die grense van Suid-Afrika reis. Buitelandse toerist, dit is iemand wat 'n ander land as bestemming besoek. Die departement van toerisme of DOT beseker en bespoedig die lewering van toerisme voordele. 'n Inwaartse toeris. 'n Toeris van 'n ander land wat vir langer as 'n dag bly in ons land. Wat is toerisme? Aktiwiteite van mense wat reis en oorbly in plekke buite hulle normale omgewing vir 'n periode nie meer as 1 jaar nie. 'n Transitotoeris, 'n toeris wat deur Suid-Afrika reis op pad na 'n ander bestemming. En 'n uitwaartse toeris is 'n Suid-Afrikaanse toeris wat oor see gaan reis. Goed, so kom ons kyk na die verskillende soorte of tipes toerisme wat ons kry. Ons onderskei tussen 4 tipes toerisme. Ons praat van ontspanning en vermaak. Dan het ons kulturele toerisme. Ons praat ook van ekotoerisme, sake en professionele redes. En dan het ons ook ander redes vir toerisme. Hoe verskil hierdie tipes toerisme van mekaar? Eerstens, wanneer iemand kom om vakansie te hou, vriende te besoek of besienswaardighede te besoek, dan praat ons van ontspanning en vermaak. Kulturele toerisme verwys na mense wat museums en kunsgalerye besoek. Ekotoerisme, hier besoek die toerist die natuur skoon. Sake en professionele redes. Hierdie toerist is mense wat die land besoek vir sakegeleenthede en konferensies. En dan kan mense ook ons land besoek vir studieredes of mediese redes. Hoe weet ons wanneer 'n aktiwiteit toerisme is? Eerstens, daar moet 'n rede wees vir die besoek. Besoek van vriende, 'n konferensie wat bygewoon moet word. Geen vergoeding mag verdien word nie, nê? Die persoon moet nie geld verdien vir sy besoek nie. Die minimum tydperk, die kortste tydperk van verblyf is 1 nag. En die maksimum tydperk van verblyf is 1 jaar. Die reisafstand moet meer as 160 kilometer wees. In die laaste paar jaar het ons 'n groei in toerisme gesien. Ons het gesien dat al meer mense ander lande besoek of selfs in hulle eie land reis. En ons gaan nou hier kyk na wat is die redes hiervoor? Hoekom reis mense meer? Eerstens, 'n stygging in besteedbare inkome. Die inkomste of vergoeding wat mense verdien
is baie meer as in die verlede. So mense het geld om te reis na ander plekke. 'N vermindering in werksure. Werksure word nou volgens wette voorgeskryf en mense het dus meer tyd om ander plekke te besoek. 'N verbetering in vervoer, kommunikasie en akkommodasiegeriewe veroorsaak ook dat meer mense reis. Vervoerstelsels is vinniger as in die verlede. Dis makliker om te kommunikeer met mense in ander lande en dit maak die reis van mense baie meer gerieflik. 'N toename in advertensies en promosies. Besighede adverteer meer en dit lok mense na hulle land. Goedkoper vlugte. Dit is vandag kos dit baie minder geld om te vlieg en dan ook gunstige wisselkoerse. Mense is geneig om lande te besoek waar die geldeenheid se waarde nie so sterk is nie en daarom is dit vir hulle goedkoper om te reis. So hier kyk ons na 'n opstelvraag in verband met toerisme. Die opstelvraag lees: ondersoek in detail die effek of uitwerking van toerisme en jy moet dit bespreek vir 40 punte. Ek herinner vir julle graad 12 dat wanneer ons 'n opstelvraag doen, dat ons duidelik moet aandui 'n inleiding, 'n hoofdeel, 'n addisionele deel en 'n slotgedeelte. In jou inleiding sal jy die definisie van toerisme gebruik. Dit is voldoende as 'n inleiding daar. Inleiding is gewoonlik een feit en daarmee sal jy 2 punte verdien. In jou hoofdeel moet jy die onderwerp bespreek. Hier is die onderwerp, die effek van toerisme. So jy moet alle faktore of alle effekte van toerisme moet jy bespreek in die hoofdeel en dit moet wees vir 26 punte. En dan jou addisionele deel sal meer 'n hoër orde vraag wees waar jy toepassing of kritiese denke moet gebruik. So wanneer ons kyk na die uitwerking of effek van toerisme, kan ons onderskei tussen die volgende. Eerstens, het toerisme 'n uitwerking op die bruto binnelandse produk van ons land. Tweedens, beïnvloed dit indiensnemingsgetalle. Dit het ook 'n uitwerking op die armoedesyfer. Daar is ook eksternaliteite verbonde aan toerisme en toerisme het ook 'n uitwerking op die omgewing, omdat toeriste dikwels die natuur skoon besoek. En dan laastens is daar ook 'n uitwerking op investering. Ons gaan nou na elkeen van hierdie effekte kyk. Ons begin by die uitwerking van toerisme op die bruto binnelandse produk. Eerstens moet ons weet dat toerisme 'n diensgebaseerde bedryf is. Dit het 'n groter uitwerking op die diensteindustrie van die land. In Suid-Afrika is die direkte bydra van toerisme 6,8%. Ons kyk na die tweede uitwerking. Die tweede uitwerking van toerisme is op indiensneming. Toerisme het 'n definitiewe uitwerking op die getal mense wat werk het. Eerstens is toerisme arbeidsintensief. Dit is 'n bedryf wat nie maklik deur masjiene verrig kan word nie. Mense is nodig om dit te doen. Dit neem baie verskillende vaardighede in diens, van geskoolde persone tot ongeskoolde persone, en toerisme kan onmiddellike
indiensname verseker. Vervolgens het toerisme ook 'n uitwerking op armoede. Toerisme maak 'n aansienlike bydra tot ekonomiese groei en werkskepping. Toerisme attracties is gewoonlik geleë in landelike gebiede, in plattelandse gebiede waar werksgeleenthede baie skaars is. Wanneer hierdie toeriste attracties daar gevestig word, skep dit onmiddellik geleenthede vir mense om te werk. Dit bied verskeie bronne van inkomstes aan die armes, byvoorbeeld verkope van ornamente en so voorts. Ons kyk dan nou na die uitwerking wat toerisme het op die omgewing. Hierdie gedeelte is nog steeds deel van ons opstelvraag. Toerisme kan omgewingsstres veroorsaak. Wanneer toeriste die natuur besoek, kan hulle dan nou die ekosisteme versteur of dit kan ook lei tot beskadiging van natuurbates. Permanente herstrukturering van die omgewing vind plaas wanneer paaie byvoorbeeld gebou word of geboue opgerig word. En omdat daar meer besoekers is, meer mense is, veroorsaak dit ook 'n groter produksie van afvalprodukte. Externaliteite. Toerisme het ook derde party effekte en dit kan negatief of positief wees. Toerisme strategieë sal eksterne voordele vermeerder en probeer om nadele te verminder. Eerstens veroorsaak toerisme dat groot hoeveelhede inkomste gelok word. Die vinnige groei in toerisme lei tot korttermyn voordele. Die laaste uitwerking wat toerisme het, is op investering. Toerisme bestemmings vereis voldoende fisiese en basiese infrastruktuur, vervoer, kommunikasie, elektrisiteit, vullisverwydering en sovoorts is alles nodig waar toeriste besoek. Vervoer infrastruktuur, byvoorbeeld verbeterde paaie, is noodsaaklik en ook kommunikasie infrastruktuur, byvoorbeeld telefoonlyne. Dit is dan die gedeelte oor die uitwerking van toerisme. Ons beweeg nou na die voordele van toerisme. So daar is ook 'n tweede opstelvraag wat oor hierdie gedeelte van die werk gevra kan word en hierdie opstelvraag gaan oor die voordele wat toerisme inhou. Toerisme hou voordele in vir huishoudings, vir besighede, vir die regering, as ook vir infrastruktuurontwikkeling. Ons begin eerstens by die huishoudings. Die eerste voordeel wat toerisme inhou vir die huishouding, is dit vir gee huishoudings die geleentheid om 'n inkomste te verdien. Die infrastruktuur wat opgerig word vir die toeriste, kan ook gebruik word deur plaaslike bevolking. So die vervoer infrastruktuur of kommunikasie kan ook deur die plaaslike inwoners gebruik word. Die toerismebedryf skep 'n vraag na 'n verskeidenheid vaardighede en wanneer huishoudings hierdie vaardighede verskaf, kan hulle inkomste verdien. Toerisme hou ook 'n voordeel in vir besighede. Eerstens, informele geleenthede ontstaan. So dit is baie maklik, eenvoudig en goedkoop om besigheidsgeleenthede te benut wanneer dit by toerisme kom.
basiese infrastruktuur, soos jou ekonomiese infrastruktuur en basiese dienste, word deur die openbare sektor verskaf. En dit word as basis vir 'n superstruktuur gebruik wat bestaan uit besighede. In toerisme het ons baie besighede wat dienste verskaf soos akkommodasie, vervoer, koop en verkoop en sovoorts. Nou kyk ons na die voordele wat toerisme vir die staat inhou. Die grootste voordeel wat die staat uitkry uit toerisme is om belastings te hef. En hierdie belastings kan eerstens gebruik word om eksterne koste te verhaal. Die uitgawes wat die staat aangaan om infrastruktuur uit te brei en te verbeter, kan verhaal word deur belastings te hef vanaf toeriste. Tweedens is hierdie belastings wat gehef word 'n bron van inkomste vir die staat. Sy belastingbasis word op hierdie manier uitgebrei. Dan hou toerisme ook 'n voordeel in vir infrastruktuur ontwikkeling. Voldoende infrastruktuur is noodsaaklik in die toerismebedryf. As ons ander mense van ander lande wil lok na ons land, moet ons sorg dat ons vervoer en kommunikasiestruktuur in plek is. Ekonomiese infrastruktuur is 'n prioriteit vir die departement van toerisme en sosiale infrastruktuur het ook verbeter. Die volgende gedeelte gaan oor Suid-Afrika se profiel ten opsigte van toerisme. Twee aspekte wat hier baie belangrik is, is eerstens die inheemse kennis van die mense in ons land en tweedens is dit ook die erfenisgebiede in ons land Suid-Afrika. So, hoekom is inheemse kennis belangrik vir toerisme? Eerstens, toeriste wil meer leer oor inheemse kultuur, die geskiedenis en die omgewing. Hulle soek autentieke en unieke bestemmings, oorspronklike bestemmings en die Khoisanse manier van leef interesseer byvoorbeeld die toeriste. Dan ons erfenisgebiede. Hier kan ons onderskei tussen wêrelderfenis terreine en ook omgewing wêrelderfenis terreine. Hier verwys ons by wêrelderfenis terreine verwys ons na Mapungubwe, die Vredefortkoepel, Sterkfontein grotte, Robben Eiland en die Rigtersveld. En die omgewingswêrelderfenis terreine verwys ons daar na die Isimangaliso, Vleilandpark, Kaapse Fynbosstreek en Drakensbergpark. Die laaste gedeelte oor toerisme gaan oor die beleidsvoorstelle, die manier waarop die Suid-Afrikaanse regering hierdie bedryf hanteer om seker te maak dat dit aanhoudend voordele sal verskaf vir ons land. Hierdie beleidsvoorstelle berus op vier aspekte. Die eerste aspek is bemarking. Tweedens moet ons ook kyk na ruimtelike verspreiding. Derdens moet ons sorg dat die belasting wat gehef word regverdig en eenvoudig is. En laastens is infrastruktuurontwikkeling ook 'n belangrike aspek. Ons kyk na bemarking. Suid-Afrikaanse toerisme is gestig om toerisme nasionaal en internasionaal te bevorder. So toerisme moet bevorder word binne in ons land self, maar ook in ander lande buite die grens van ons land. So word Suid-Afrikaners byvoorbeeld aangemoedig om binne in hulle eie land te reis. Met ruimtelike verspreiding
is dit belangrik om eerstens verteenwoordigende liggame te skep. Tweedens moet die bemarking verbeter word om hierdie bedryf onder mense se aandag te bring. En derdens moet daar ondersteunende dienste gelewer word aan besighede wat betrokke is in die toerismebedryf. Dan kyk ons na belasting. Die belasting wat gehef moet word, moet regverdig wees. Tweedens, dit moet doeltreffend wees in die sin dat dit help om die toerisme vloei na besienswaardighede te beheer, sodat nie te veel mense op een tydstip die plekke besoek nie. Derdens, moet 'n vaste tarief gebruik word sodat dit eenvoudig vir die toerist is om te verstaan. En laastens, kyk ons na die beleidsvoorstelle oor infrastruktuurontwikkeling. Eerstens, die infrastruktuur wat opgehef word, moet tot voordeel wees van inwoners en toeriste. Meer infrastruktuur is nodig. Soos die aantal toeriste wat die land besoek vermeerder, moet ook die infrastruktuur aanpas daarby. Dit moet opgegradeer word. Daar moet gereeld hersiening en herstelwerk plaasvind en laastens moet daar ook nuwe tegnologie gebruik word in infrastruktuur. Dit sluit dan hierdie gedeelte oor toerisme af en ek hoop dat hierdie gedeelte van die werk vir julle maklik is om te verstaan en dit vir julle sal help om 'n hele paar punte aan die einde van die jaar te kry.